Is jy reg om nog 'n lesie te doen? Nee. Wat kan ons sê? Nee. Okay. Kyk net hoe mooi. Krale. Ek sien nie reg krale, my liefie. Jy nog bietjie besig? Ja. OK, my liefie. Jy klaar? Ja. Wat kan jy sê? Ek is klaar. Kyk net hoe mooi. Wil jy nog enetjie doen of wil jy met iets anders speel? Nog ene. Okay, kom ons sien. Die groene. Okay. Juffrou, wil jou gou ietsie vra en dan kan ons die groene kry. Okay. Hou 'n bietjie weer vir juffrou aan hierdie ouetjie. Mooi, ander kant. En voor my liefietjie, voor. Mooi, my liefie kind, ons moet nog een keer voorkou. 3, 4, 5, 6, prachtig. En wil jy nie vir juffrou 'n bietjie met hierdie ook speel nie? Net terwyl juffrou gou hierdie inskryf. Die groen maak. OK, mooi gevra. Ons kan die groen. Die groen toutjie. Ons kan dit maak, my liefie. Is jy klaar met daai gespeel? Ja. Jy? Ja. Jy doen.
Watse kleur het jy nou geruig? Geel. 'N geel kraal. En nou? Weer 'n gele. En nog klarer. OK, jy kan nog klarer krale ruig. Sorry man, ek hoor 'n prater. Kyk daar, wat se kleur is daai? 'N Blauwe. Dit is 'n blauwe. Kyk hoe vinnig ry jy krale. Jy is definitief 'n uitblinker in krale ry. Nee, my liefie. Ja. Jo, jy is. Kyk net hoe mooi. Lyk dit vir jou mooi? Ja. Jy kan sê dit lyk mooi, juffrou. Lyk mooi. Ja, dit lyk baie mooi. Is jy amper klaar? Nee. OK. Kyk nie, daar die krale is amper klaar. Daar is nie genoeg krale nie. Kyk nie, daar. Gaan dit allemaal vol maak? Ja. Dit is oulik. Kyk hier. Dit lyk prachtig. Nee. Is ons klaar? Ja. Wat kan jy sê? Ons is klaar. Ja, wat moet ons nou doen? Prachtig. Jo, jou oulike kind. Wil jy allemaal afhaal? Of wil jy hulle net so wegpak? Wegpak. Nou, wat kan ek jou help? Jy kan sê help my, juffrou. Help my. Oepsie, daar gooi ek allemaal op die tafel neer.
Nou moet jy vir juffrou sê, wil jy blokkies bou of wil jy met jou vormpie speel? Vormpies. Wil jy met die vormpie speel? Ja. Okay, juffrou gaan dit nou vir jou kry. Ons kan nou met die vormpie speel. Net terwyl ons so 'n bietjie sit en gesels, sê vir juffrou, wat is hierdie nou al weer? Rita. Nee, kom ons probeer weer. Wat is hierdie? Jy kan sê, dit is 'n aartappel. Prachtig, my liefie. Wat is hierdie? Aartappel. Baie mooi. Mooi, my liefie. Nog een keer, wat is die? Aartappel. Baie mooi en slim kind. En dan moet ons gaga hierdie doen en dan kan jy met jou vormpie speel, oké? Okay? Kom eens vijf vir juffrou Monique. Hoe mooi skryf jy as die goeie in die pakkie is nie. Kom eens oefen eers op die groot. Oh, ons gaan al in die rondte helemaal op en helemaal af. Wys gaga vir ons. Waar begin ons? Daar waar die kolletjie is. Mooi. Mooi, my liefie. Kom juffrou, help jou gaan met die gevoel. Al in die rondte helemaal op. Helemaal af. Kyk net hoe mooi. Gaan ons op hierdie netjie probeer. Al in die rondte. Helemaal op. Helemaal af. Wys my. Mooi! Prachtig, my liefie. Wat ek jou vormpie vir jou kry. Dit is baie mooi. Sê gaga vir juffrou, wat is die? Aartappel. Baie mooi. Help om. Ok, mooi gevra. Ek sê jy enige dag help. Kijk, kom ons kyk. Ons moet eers al die vorms afhaal. Nee. Al die geeles is klaar. Wat na die rooi is, allemaal afval. Hier so baie. En al die blauw is, nee. Nee, my liefie. Marleentjie. Ons haal dit af. Ja, ons haal dit af, die blauw is. En die oranje. Moet ek hulle ook afval? Ja. Hier is al die oranje blokkies. Die huisie bou vandag, of wil jy? Die huisie. Ok. Dis so jou bordjie. Vra gaan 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 die huisie uitkry. Ok, dan moet ons hom binne insit. Kyk net daar. Ok, nou moet ons, wat se kleur gaan ons eerste doen? Vorms. Wat se kleur? Daai. Die oranje. Ok, sit die oranje mooi op, daar waar dit moet kom. Wag eers my liefie, ons moet dit mooi neersit, onthou jy? Sit dit mooi neer, sit daai netjie hier neer.
plek. Marlijntje, op die plek. Hierdie moet hier kom, sit hom daar neer. Kyk net daar, en hierdie twee kies moet daar kom. Sit hulle mooi in hulle plekkies. En hierdie moet kyk net daar. Gaan ons die dakkie bou, na die dakkie, dan kan jy maar self aangaan, hoor. Sit hom daar. Kyk net vir jou. Hierdie netjie moet hier so kom. Draai hem om, so. En hierdie netjie. Ja, nee, jy was reg, my liefie, jy was reg. Jy was reg gewees, kyk net daar. Wauw. En hierdie netjie. Draai, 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 draai. Totdat hy inpas. Wat is dit? Hy pas so in. Sit hem in. Net so, sit hem neer en druk hem daar in. Kyk net hoe oulik. En hierdie een pas so in. Kijk, ek gaan jou net help met die huisie, dan moet jy die ander doen. Waar kom hierdie oranje enetjie? Dis my liefie op die koorsteen. Mooi. En hierdie enetjie? Mooi. Speel jy lekker? Nou, ja. My liefie? Ja. Wat kan jy sê? Speel lekker. Ek is baie blij. Is jy nog bietjie besig of kan ons nog 'n lesie doen? Ek is nog besig. OK. Kyk net hoe mooi lyk dit. Monique, ek wil gaga by jou hoor, terwyl jy nou die video kyk, so, ek het gedink ons moet my by hierdie add op task completion play, en dan wil ek by jou hoor, ek help al gewoonlik met hoe sy speel, want sy like het om alles op te sit, tot daar nie meer plek is vir vorms nie. Ek wil nie altyd aan haar karring en haar trui help, dat sy voel dit is soos 'n les nie, so as sy dit kies as reinforcer, dan los ek haar, maar is ek reg wat dit aanbetref, of moet ek al reg help, want sy speel nie rarig reg met dit nie.
So as jy die video kyk, asseblief laat weet my net wat jy dink. Baie dankie. Speel jy? Speel jy met dit? Ja. Dit is lekker.